So met die naweek sal geklop aan die voordeur, luister jy na jou dagstukkie vir vandag, aangebied deur Lewe Lig en Shaal Botha. Een van die realiteite van die lewe is dat elkeen van ons iewers geroet is. Ons allemaal kom iewers vandaan, ons wortels is daar diep ingeslaan. En dit is by die terugding van waar ons vandaan kom, dat daar so glimlag om die mond speel, want dit was die goeie ou dae. En weet jy wat, ek is doodseker God glimlag ook, want elke nou en dan in die Bybel ook, sê God vir sy volk, dink 'n bietjie terug, kyk so bietjie terug en onthou die pad waar langs ek met julle gekom het. En dit is by die terugkyk en die onthou van daardie pad, dat ons besef dat God al die pad by ons was en ook al die pad by ons sal bly die toekoms in. Nou so met die naweek vlak op die voordeur wil ek jou ook 'n bietjie terugneem op 'n trip down memory lane, soos wat dit beskryf is deur 'n boeremeisie. Eendag, lank, lank gelede, was ons lewe gevul met, ons was rugby en biltong, ons was staalburger, Koos Du Plessis en Os Durand, ons was wolwedans in die skemer, ons was Vermeulenstraat en Kerkstraat, ons was Mamait en rooi konfyt, David Kramer was op 'n fiets met sy rooi velskoene, ons was uit die blou van ons hemel, en sommige van ons was nog gelukkig met die Nederlandse Bybel. Ons was Guy Korsten, Minshaw en Mimi Koertse, en saam met Haantjie Simons was ons Ruiter van die Wynkie. Ons was Hasda se Niskas en Heidi, en saam met Nils Holgersson het ons gesoek na Lapland. Kouk was toe nog in sulke vet glas bottels gewees. Ons was nie saam met Rian Kruiwagen en Karika was op Kraaienes. Ons was agter elke man. Ons was uit en ons was thuis. Oknie het nie gesnork nie en ons was almal liever Antistini. En Skolly was vir ons almal soos 5-ster. Ons was by die NG Kerk, by die bazaar en die Onse Vader was in Afrikaans. En ons was oranje, blanje, blou. Die meisies het gehou van jou. Wit en swart TV's was te koop by Labners. En Morkels was jou 2 jaar waarborg winkel. By Russells kon jy yskas koop en Joshua Door was ons almal se oom in die meubelbedryf. En kinders mag nie Dallas gekyk het nie, want kinders was van die wind. Ons het December vakansie gehou in Maagheid en Hartenbos. Dan sing ons Stille Nag in Afrikaans. Ons was kerssangdienste en skole het konserte gehou. Dan maak ma die kostuums. Ons het voordrag gedoen vir verhale vir die kunstefees. Antjie Krog was liever haar ma. Ons het gesing vir Sarie Marie en die spreekkoor het Psalm 23 opgesê. Ons het in die strate gespeel, ons het gelofte dag gevier, ons het geleer van Ragelkie de Beer en Wolraad Woltemade. Ons het 'n kweperlaat gepluk en die Onnie het ons sterre aan die brand geslaan. Daai tyd het Sunny nog gesê, sy sal 7 sakke sout sleep en Janie kon nie swem nie. Dolla het stout grappe vertel op Spies en Plessis. En die para wou die heel tyd net gaan opsit met sy nooi in die vlei. Ons was die Perm se blou boekie en bonus obligasies. Ons was flink uit die vere met Vanus en Niestak se uil en verkleermannetjie het gesê, "Goeiemôre Suid-Afrika." Leon het ons almal laat lag en myne groewe was stom en vol streke. Wonderlike kinderherinneringe van hoe ons groot word lewens. Eens lank, lank gelede ook was. Nou ek is ook doodseker vanoggend speel die glimlag om jou mondhoeke. Gaan bou hierdie naweek nuwe herinneringe waaraan jy ook môre, oormôre, oor 10, 20 jaar verder
ook met een glimlach om die mondhoeken kan terugdink. Die Here seën vir jou, want Hy is by jou.